So julle, ek was baie bevoorreg om tuis te gaan by 'n awesome bed and breakfast, Bean Restaurant en B&B. Hierso in Hartswater. Julle, die mense hier is amazing. Iets wat ek altyd optel as ek in 'n plek instap, is die geestelike atmosfeer. En toe ek hier instap, dis hierdie rustigheid, dis hierdie kalmte, vrede. Jy kan regtig, jy voel gemaklik. En julle, hulle het vir my bederf hierso. Ek gaan vir julle 'n paar foto's opsit. Ek dink ek het gewig opgetel oor hierdie naweek, want ek het so lekker geëet, hulle kos. Julle, ek sal al die pad van Joburg afkom net vir hulle steak. Die kamers was amazing. Dit was skoon, dit was netjies. Ek kan nie vir julle sê nie. Die eienaar en sy vrou, Elise, as ek reg is, en oom Chicken. Hy is amazing. Julle, gisteraand is ek daar in my kamer en hy het persoonlik na my toe gekom en kom vra, hoe was my dag? Is alles oukei? Kan hy vir my iets doen? Gisteroggend moes ek baie vroeg ry en ek was nie hier vir ontbyt nie. Hulle het die aand van tevore vir my 'n breakfast burrito na my kamer toe gebring wat ek die volgende oggend net kon warm maak. Julle, hulle is totally amazing. So as jy ooit Hartswater toe kom of as jy in Hartswater bly, kom support hulle. Hulle is amazing, julle. Ek sal nêrens anders tuis gaan nie. Ek is op pad om iemand se huis gou-gou te gaan salf en dan gou-gou 'n paar stoppies te maak en dan gaan ek lughawe toe. My vliegtuig vertrek, ek dink 6 uur. So daar's nog 'n vol dag vir my oor, maar dit was heerlik hierso gewees en ek hoop om gou weer terug te wees. Geseënde dag, julle. Kyk gerus na die foto's. Hierdie is die awesome gastehuis waar ek tuis gaan vir die naweek.